Baie welkom by die mosaïek oordeenking. Ons dink hierdie week oor seksualiteit en ons lees hier en daar in die boek Hooglied. Ek het gister vir ons 'n kers aangesteek want eh uh, seksualiteit is iets wat ons moet vier en die kers is ook 'n simbool van gebed en daarom steek ons die kers aan om te sê seksualiteit is vir ons 'n wonderlike onderwerp. Ons besef dit is iets wat die Here vir ons gegee het en wat baie kosbaar is. En die boek Hooglied praat ook oor liefde wat vlam en wat brand. Nou vandag wil ek graag hê laat ons kyk na 'n skildery van Gustav Klimt. Eh uh, Gustav Klimt het hierdie skildery in 1908 geskilder en dit is bekend as die Soon. Dit hang in Wene in 'n kunsgalery. En daar's mense wat sê hierdie skildery is die gewildste skildery in die wêreld. Daar's kunstkenners wat sê hy selfs gewilder as die Mona Lisa. Hulle noem hom die skildery der skilderye. Nou die boek Hooglied se naam in Hebreëus is eintlik Shirashirim, dit beteken lied der lieder. So terwyl ons nou lees uit die lied der lieder, kyk ons ook na die skildery der skilderye. Maar voordat ek verder oor Gustav Klimt se skildery praat, Kom ons luister weer na Hooglied 1 vers 1 tot 3. Salmoes se mooiste lied. Soen my. Soen my weer en weer. Jou liefkosings is beter as wyn. Jou parfuum ruik so lekker. Jou naam is suiwer parfuum. Daarom het die meisies jou so lief. Vat my saam met jou. Kom, kom ons hardloop. Die koning vat my na sy kamer toe. As ons kyk na hierdie skildery van Gustav Klimt, bekend as die Soen Dan sien ons 'n paar baie interessante dinge. Die eerste ding wat ons sekerlik opval is die soen. Daar het 'n teer soen op die wang van die meisie of van die vrou. Ons sien die hande, hoe die hande gevou is, liefkosend, teer, met soveel gevoel. En dan wat ons opval, is sekerlik al die goud in die skildery. Nou Gustaf klim het op 'n stadium na Ravenna gereis in Italië waar daar baie wonderlike mosaïeke is in die ou Byzantynse kerke. En hierdie goue steentjies en die mooi mosaïeke het hom so beïndruk dat toe hy terugkom weer in Venetie, het hy begin om goud in sy skilderye in te bring. En daarom het hierdie skildery die Soon met al die goud en dit amper die gevoel van 'n ikoon. Dit is amper asof die goud jou uitnooi na 'n heilige plek toe. As jy ook kyk om hulle koppe, dan sien jy die goud om hulle koppe is amper so 'n strale krans, so 'n halo. Mens wil amper sê dit is asof die Soon Ons vat na 'n heilige plek toe. Hierdie twee mense as gevolg van hierdie hierdie mooi en hierdie teer soen het eintlik 'n strale krans om hulle kop. Kan ons sê dat 'n soen tussen twee mense wat mekaar liefhet ons eintlik na God toe vat? Ek dink so, want dit is daai heilige verlange, daai seksualiteit binne in ons wat soek na iemand van die ander geslag om eintlik die beeld van God in ons al meer 'n werklikheid te laat word. Dis daardie diep verlange wat uiting vind in soos soen. En dit bring ons eintlik by hoe God ons gemaak het. Die mens wat nie alleen moet wees nie, maar wat iemand soek, sy gelyke wat hom kan help. En hierdie verlange na naby wees, na intimiteit, dit kry sy uiting in hierdie soen. En daarom dink ek Gustav Klimt het hierdie skildery wonderlik gemaak om hierdie soen vir ons in so 'n strale kraans te sit, amper asof dit 'n ikoon word. As ons verder na die skildery kyk, dan sien ons die man se klere het blokke in en die vrou se klere het uh, sulke blommetjies in. Dis amper asof hy dit mense wil herinner aan men na from Mars and woman of from Venus, né, die verskille. Maar die interessante is, as jy mooi na die skildery kyk, dan lyk dit asof hulle kleure, asof die man en vrou eintlik een word. En dit vat ons na Genesis toe waar die Here gesê het 'n e man sal sy pa en ma verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle sal een word. Dit wys hierdie skildery eintlik vir ons al verskill man en vrou word hulle tog een. Die seksualiteit, hierdie die diep verlange maak dat 'n mens op die ouend een word. Nou dit is wonderlik, né? Nee, as 'n mens so na hierdie skullerry kyk en jy besef maar dit is eintlik deel van ons lewe. En die van ons wat getroud is, jou liefde vir jou huweliksmaat, dit sit jou eintlik binne in hierdie stralekrans. Hierdie liefde is eintlik iets heiligs. En jy wat 'n vaste verhouding is en daai persoon so lief het dat jy die res van jou lewe met die persoon wil deel, jy moet julle verhouding ook so sien soos wat Gustav klimt en hierdie skildery die man en die vrou geskilder het. En dit is wat die boek hooglied doen. Die boek hooglied besing die liefde. Sê dit is eintlik iets wat ons moet vier. Dit is iets waaroor ons moet bly wees. Dis iets dis iets wat ons eintlik nie kan vergeet nie as dit eers deel geword het van ons lewe. Ons lewe eintlik so vinnig dat ons geneig is om nie meer die skoonheid en die waarde van hierdie liefde te sien nie. 'n Soen word vir ons baie keer maar net iets wat ons vinnig doen. Maar ons hoor 'n lied lees en daar staan soen my, soen my weer en weer as die inleiding vir hierdie boek. Dan sê dit eintlik vir ons kyk weer mooi na jou intimiteit, na jou saamwees met die persoon vir wie jy lief is. So ek wil jou uitnooi in hierdie week. Ehm die persoon vir wie jy lief is. As jy hulle mekaar soen, wees bewus daarvan. Dit is eintlik iets wat jou intrek in 'n goddelike milieu. Dit is nie maar sommer net iets wat jy doen nie. Dit is iets wat jou diep, diep in jou menswees raak. So kyk hierdie week of jy bietjie meer bewus kan raak van die skoonheid, ook van 'n soen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader. Dankie vir 'n soen. Dankie vir 'n eerste soen in ons lewe wat baie mense so goed kan onthou. Dankie vir 'n wêreld wat dit oopmaak. 'n Heilige wêreld. 'n Wared van ontdekking van hoe diep ons binnekante is en hoe wonderlik dit is om naby aan iemand anders te kom. Help vir ons om dit altyd so te sien, as iets wat ook by u hoort en wat heilig is. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.